Selfsugtigheid is die grootste rede dat mense nie in liefde funksioneer nie. In Galasiërs in die lys van die vrug van die Gees is liefde nommer 1 op die lys. En daardie liefde is selflose liefde. Nou in die praktyk sal dit doodeenvoudig wees dat jy ander belangriker as jouself ag of hoër as jouself stel, voor jouself stel. Dis wat dit beteken om in selflose liefde te opereer. Nou ek het vir u gesê dat die vrug van die Gees word deur die Heilige Gees gewerk. Vandag wil ek byvoeg dat jy het 'n aandeel. Daar's iets wat jy moet doen. Dis soos die storie van die wynstok en die lote. As die loot nie in die wynstok bly nie, kan dit nie vrug dra nie. En as ek en jy nie in Christus bly nie, kan ons nie vrug dra nie. Maar ons het nodig om onsself oop te maak sodat die Heilige Gees kan kom en dan daardie aspek, die komponent van die vrug wat liefde is, in ons lewens kan produseer. Here, ek wil vandag bid dat U ons help om ons harte en ons lewens oop te maak, dat die Heilige Gees liefde in ons lewe kan produseer. Amen.